Hallo, goeiedag. Welkom by Waterstroom. Dis lente, dis heerlike lente. En ons sien die nuwe lewe in die natuur. En ons weet die Here het vir ons ook 'n wonderlike nuwe lewe gegee. Kom ons bid saam. Vader, baie baie dankie vir u woord. Here, lei vir ons asseblief deur u woord. Laat ons leer by Paulus, laat ons leer by u Gees. Ons bid dit in u naam. Amen. Julle, ons praat nog steeds saam met Paulus oor blymoedige Christen wees of Christen wees met blydskap. Verlede week het ons daardie fantastiese teks gelees, Filippense 4 van vers 4 af. Onthou wat die Here vir ons gesê het, wees altyd bly in die Here. Wees inskikkelik, wees nice met mense. En dan verder vers 6, moet oor niks besorg wees nie, moet jy oor niks bekommer nie. Praat eerder met jou Vader, maak in alles julle begeertes deur gebed, smeking en danksegging aan God bekend en geniet God se vrede. En die vrede van God wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en julle gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Nou gaan Paulus aan om vir ons verder iets te leer oor hoe dat ons God se vrede kan geniet en God se teenwoordigheid kan geniet. Hy sê vir ons, leef lofwaardige lewens. Vers 8. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook al mag wees, daarop moet julle hele gedagtes rig. Hy praat eers met ons oor ons ingesteldheid vir ons lewens. En dan sê hy vir ons, kies elke dag reg. Jy gaan na een restaurant toe, jy kyk na die spyskaart. Daar is een klomp gerechte, klomp goed wat vir jou, klomp gerechte wat vir jou lekker is, lekker smaak, waarvan jy hou, wat vir jou goed is. Daar is ook gerechte wat jy weet, hierdie gerecht maak my siek, vir hierdie goed is ek allergies, en jy los het uit. Hierdie is nie goed vir my nie, jy los het uit. En die lewe is ook so. Die spyskaart van die lewe bied vir ons alles. Alles van fantastisch goed en fantastisch wonderlik, tot skrikwekkend, angswekkend, levensgevaarlik. En ons kan daaruit kies. Ons kan daaruit kies. Ek kan kies wat hier ingaan. Ek kan kies wat hier in my hart ingaan. Ons kan kies. En hier, nou sê Paulus vir ons die volgende, hy sê, alles. Alles wat edel is. Jy kan kies, jy kan skandelik en roekeloos lewe. Maar jy kan kies om 'n edel lewe te leef. Jy kan kies om die verkeerde te doen. Jy kan kies om die verkeerde te doen, maar jy kan ook kies wat reg is. Jy kan kies om 'n leuen te lewe. Of jy kan kies wat waar is. Jy kan doen wat waar is. Jy kan kies om 'n skoon lewe te leef. Of 'n vuil lewe te leef. Jy kan kies wat rein is. Dan sê verder, alles wat prysenswaardig is. Jy kan so lewe dat mense jou lewe prys. Moenie so leef dat mense sleg kan praat vir jou nie. Jy kan so lewe dat God al die lof en eer ontvang. Leef lofwaardig. Jy kan kies of jy wil goed doen of kwaad doen. Jy kan kies of jy wil opbou of afbreek. Jy kan kies of jy mense wil seën of mense wil seermaak. Jy kan dit kies. Jy kan dit kies. Spreuke 4 vers 23 sê vir ons, wees veral versigtig wat in jou hart omgaan, want dit bepaal jou hele lewe. Die eetkundiges sal vir jou sê, jy is wat jy eet. Die Bybel sê vir ons, die Here sê vir ons, jy is wat jy dink. Jou ingesteldheid bepaal wie jy is. Jou ingesteldheid bepaal wat jy doen. En dan sê Paulus nou verder vir ons, ja, kies reg, maar doen ook reg. Vers 9, nee. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. Hy sê, al die ding wat ek nou net vir julle gesê het, dit waarop julle julle gedagtes moet rig, al die goed, doen dit. Hy sê, en, verder nog, wat julle by my geleer en ontvang het. Wat het hulle by Paulus geleer en ontvang?
Hulle het by Paulus geleer van Godse liefde. Hulle het by Paulus geleer van verlossing in Jesus Christus. Hulle het by Paulus ontvang, ja, die Heilige Gees ontvang, maar hulle het nieuwe lewe ontvang. En dis hierdie nieuwe lewe wat hulle moet lewe. En dan sê ook verder, en alles wat julle gehoor en gesien het, van my gehoor en gesien het, dit moet julle doen. Wat sê Paulus hierso? Hy sê vir hulle, julle, dit waarop julle gedagtes rig, dit moet julle doen, alles wat dit moet julle doen. Maar verder sê hy, en volg maar my voorbeeld. Wat julle van my gehoor en gesien het, dit kan julle ook doen. Hulle het gesien hoe Paulus met mense werk, hulle het gesien hoe Paulus mense bedien. En Paulus sê vir hulle, julle kan my maar navolg. En eintlik sê Paulus dan vir ons, ons moet ook so leef, dat mense ons lewens maar kan navolg. Dit is een geweldige appel op ons. Dit is een geweldige verantwoordelijkheid. Maar daar is ook een vergoeding, een beloning daarin. Daar is ook vrede daarin. Hy sê verder, en God wat vrede gee, sal by julle wees. Hy sê, julle hoef nooit bang te wees nie, die Here sal julle nooit los nie. Julle kan altyd staat maak op die Here se teenwoordigheid in julle lewe. God sal julle gelukkig en tevrede en bly maak. Leef 'n lofwaardige lewe. Alles wat goed is en mooi is en reg is, doen dit. Kies reg. Doen reg. Dan sê jy weet God is by jou. Dan sal hy jou lewe met geluk en gemoedsrus en vrede vul. Mag die Heer ons help om dit te doen. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, Heere, baie dankie dat U altyd by ons is. U naam sê dit, U is Immanuel. Heere, dankie vir die Bybel. Dankie dat U vir ons leer om te kan lewe tot U lof en U eer. Help ons Vader om prysenswaardige en lofwaardige lewens te leef waarin U die lof en eer ontvang. Waarin mense met U liefde bedien word en gehelp word. Heere, help ons ook om elke dag elke keer reg te kies. Help ons om so te leef, dat mense kan sien dat 'n wonderlike God en Vader ons het. En dan vra ons Vader, seën ons land. Gee vrede, gee gezondheid. Here, seën ons geliefdes, ons familie, ons huisgesinne, die mense naby ons. Seën ons ekonomie. Gee ons elke dag ons dagse brood. Ons bid dit in U naam. Amen. Nou julle, ons sien weer volgende keer. Mooi loop, lekker bly. En as julle wil gesels, welkom om te bel. Skakel maar 082-561-1818. Goed gaan daarsom.